My rug gaan nou so seer is van waar van ek kom die skielike pyn einde. Kan ek nie maar ek gaan al gooi steek saam in die kombuis in, man. Ai. Ai, my blossempie, hoekom lyk jy nou so pynig? Kom sit hier sa, dan maak ek vir jou 'n koppie tee. As ek jou rug agterna uitsmeer, né? Ooh, jy's te dierbaar. Enige tyd vir jou. En ek weet nie waar vandaan kom hierdie skielike pyn nie. Dit kan op my borst is wat so groot is dat dit my rug seer maak. Ai, ek moet dokter toe gaan. Dat dit my lekker uitmasseer, maar papsmeer kry ook. Weet jy dalk waar die huisdokumente is? Ek soek haar naam, man. Ja, vir wat soek jy dit? Kyk hier. Nee, ek wil aansoek doen vir 'n huislening. Miskien die kamer hier agter net aanbou of net die huis renovate of ja, nee, ons kyk net om die huis 'n bietjie op te ruim, man. Ons moet die huis daarom oppas. Ja, dis actually 'n goeie idee, hoor, en dis hoogtyd. Die huis kort 'n renovation, want hy krag draai daar agter daar lank aan gegee. Jy sien net donkerte in die aand, daar's niks switches om aan te slaan nie en die geyser ook. Die geyser het al lank ingegee. Wanneer laas het ek in 'n bad ingelê, julle? Ah nee, mens kan nie aan mekaar ketel water gebruik nie. Hy ketel se in, dit vat baie krag en die krag is so duur. Nee, ons kort 'n renovation dringend. Nou waar kry ek die papiere? Hallo? Waar sit? Waar is die papiere? Ek kry dit hier nie. Kyk daar by die laaste kas daar onder, man, daar sal jy dit sien. Dit is nie hier nie, man. Ja? Janne, waarom is dit soek nou? Dit is nie hier nie. Die ander kas aan jou linkerkant, man, jy sal sien daar bo, daar's 'n ander kas daar. Hulle het uit die dokumente is daarin. Die vrou vat my Hallo, voor 'n sorry, pop. Mens moet aan mekaar soek en dan is dit nie hier nie. Waarom is dit nou weer soek? Ja. Het is nie hier nie. Waar is dit? Yes, man. Het is nie hier nie. Waar is dit, man? Jy sal nie glo wie het nou gebel nie. Gee die papiere, man. Ja, ek gaan nou kry, man. Wag, luister gou die stukkie. Toe het die wit vrou my nou gebel en gevra kan ek nie by haar kind kom werkie, want ek het nog laas by haar gewerk, man. En ek het altyd die kind Mila se naam so in die stilte kos gevoer. Ek praat nou van ystervarkpastei en afvalcurry. En die kinders op die einde van die dag so gebou, hulle almal is stokkie maar en hulle is vegan. Die ma wil weet hoe die kind dan nou opgetel. Hulle is dan vegan mense. Ek het my mond soepstil gehou en ek is net daar uit die deur uit. Maar anyhow, sy wil ek moet haar kom werk by die kind Mila. Waar is die papiere? Moet ek jou aan mekaar vra? Hy, ek sê aan vir ons hier bo op die yskas. Nie vir jou so verergie. Sy bied jou attitude, kyk, ek het nie tyd vir hierdie nonsens nie. Ek my klere gaan uitpak vir die charge hoppie. En kom, sy my rug kom uitsmee, hier's 'n pot samba. O my kwa, hoe nou skiet jy?